Hartelijk welkom bij Hoop, Gloe en Leef, die program propvol inspiratie, pitkos, kuns en plezier. Vandaag kom Kajan Soenay van der Westhuizen wat na ongeluk feitelijk verlam gelaat is. Dominee Jenny Trieter moedig ons aan om met dankbaarheid te leef en MD Greiling bekoor ons met een akoestische vertoning. Sit terug en geniet de eerste episode van Hoop, Gloe en Leef, aan jou gebring deur Pretoria FM. Op 16 was Soenay van der Westhuizen in een schoolbus ongeluk. Die ongeluk het haar ruggraat permanent beskadig en gevolglik is sy as parapleeg permanent in een rolstoel. Vandaag is sy getrouwd, een ma van twee kinders en het een indrukwekkende loopbaan. Sy leef steeds met pijn, maar haar glimlach en deursettingsvermoe is een inspiratie voor allemaal. Die stel die paar gaan aanklop. Soenay, kan je die dag van daar die ongeluk onthou? Ja, weet jy, stel baie goed. Ek dink nie dit is iets wat mens ooit sal vergeet nie. Kan ons op pad terug, het was baie mistig geweest en ek het net eweskielik so doodse moegheid oor my gekry en ek het vir my vriendin gevra, kan ek net so bietjie op haar skoot lê. En die volgende wat ek onthou was ligte in 'n slag. En wat toe gebeur het was, daar het 'n dame aan die verkeerde kant van die pad gery en het was baie mistig, so niemand kon iets sien nie, dit was ligte en toe is dit kop aan kop botsing. En met die botsing het ek toe hande vier voet op die vloer geval, omdat ek op my vriendin se skoot gelê het. En toe die bus in die aankomende verkeer gegaan en toe daar nog 'n kar gekom. En die tweede slag was al die crucial slag geweest. En daar, omdat ek reeds op die vloer geval het, het dit my rug getref. Die banke en die staal en die eisters waarop die skoolbusse gebou is. So my hele rug was oop en dit het toe my rug getref. En ek kan die deel gelukkig nie onthou nie. Ek kan net ligte in 'n slag en gil onthou. En was jy in die hospitaal gewees toe hulle vir jou gesê het jy gaan nie weer kan loop nie? Dis reg, ja. Dit was na my 9 ure chirurgie, want hulle het my toe nou van die ongeluk en in die hospitaal het hulle my gesedeer gehou wat ek moet nou rustig lê. En na die 9 ure chirurgie het my ma en my pa en my sussie en die dokter by langs my bed kom staan en my gepraat. Ek het 'n ventilator ingehad, so ek kon nie praat nie. Ek moes skryf. En toe het hulle vir my gesê, jy weet, Soenay, jy was in ernstige skoolbusongeluk, jy het jou rug gebreek, jou rugmerg is beskadig, jy gaan nooit weer kan loop nie. En ek het vir hulle net gewys, ek wil skryf. En hulle het 'n boekie gebring en my, excuse, ek raak emosioneel daaroor, maar my eerste vraag was, maar gaan ek nog kan kinders hê? Dit was die eerste vraag. En dit was nogal spesiaal, my ma het papier vir my gehou. En toe daai wonderwerk gebeur en ek swanger kon raak, toe het sy vir my daai papiertjie gegee. En so ek was in die hospitaal gewees en ek onthou daai dag baie goed. Dit was vir my, ek was verpletterd en ek dink wat erger was vir my was die feit om my ouers so te sien. Absoluut verslae, absoluut bitter. Dit is, ek kan daai hartseer in 'n ouers se oë en jou sissie se oë vir niemand beskryf nie. Dit was amper vir my erger. Jy weet, ek het daagliks gesê, julle, ek sal okay wees. Ek het geskryf, ek sal okay wees, want hulle bekommernis op hulle gesigte was vir my amper die ergste om te sien en te besef, okay, ek het nou regtig baie seer gekry. Dit was my sleg dat my pa homself so kwaadlik geneem het en toe hy skielik dood aan haar kondisie en dit was baie sleg vir ons, want hy was super fiks. Hy het 12 kamerheids gehardloop. Hy was die fikste mens wat ek ken, so dit was, ek glo hy het hom dood getreur, verstaan. Hy het, kon nie my ongeluk glad nie verwerk nie. Jy het gaan studeer. Jy het aangegaan en jy het selfs twee kinders. Maar daai swangerskappe, was dit moeilik gewees? Vertel my 'n bietjie daarvan. Ja, die swangerskappe was bitter moeilik. Ek was net so dankbaar dat ek my eie kindertjies kon hê. Dit was 'n onseker pad. Die gynae het vir my gekyk en ek vir die gynae gekyk, toe sê ek, wat nou? En toe sê hy, Soenay, nou vat ons dit dag vir dag, week vir week. Vertel my van daai pyn wat jy nog steeds ervaar vandag. Hoe doen jy dit dag tot dag? Die pyn is nogal moeilik, soos baie van my pelle sal sê, hoe unfair is dit, jou bene pyn constant, maar jy kan hom nie gebruik nie. Toe sê ek, ja, dit is nogal, dit is ironies. Jy weet, die pyn is partydae ondraaglik, maar dit gaan baie oor 'n mindset. Dit is, daar is niks wat die medisy kan doen nou, oor die pyn, behalwe maar pynpille gee en pynbehandeling of op ander medikasie gaan nie. Maar ek het agtergekom, as ek positief opstaan en vir myself sê, vandag gaan 'n goeie dag wees. Ek is pynvry, I'm blessed, I'm highly loved, en dan, en jy praat so met jouself, is dit asof
jy beter koop met die pijn. Wat een rol speel geloof jou? Hoe verskriklik groot. As dit nie vir my geloof was, het ek het definitief nie tot hier gemaak. En dit weet ek vir 'n feit. Ek het baie geworstel met my geloof, omdat ek op pad terug was van die CSV kamp. Het ek sê, Here, na kamp toe gegaan waar ek 'n kringleier was om jou te dien en jou te loof en om die skool se leierskap uit te brei. En hoe kan jy toelaat dat so iets met my gebeur? Maar eintlik moet mens anders daarna kyk. Die Here het my dalk gered van baie ander dinge. En hy kan my as instrument gebruik en ek lewe nog en ek is dieselfde mens, ek is net 'n bietjie korter met meer challenges, verstaan? Maar ek het agtergekom selfs in my swangerskap ook op dop daar waar dit net te veel was, maar ek het gesê Here, ek gee my hele liggaam vir jou en ek vra dat jy my sal help, dat ek sal koop, dat ek hierdeur sal kom, want sonder jou is ek niks. Dankie Sunay, jou positiwiteit is aansteeklik. Volgende gesels Dominee Janine Trieter, skrywer en motiveringsspreker oor dankbaarheid. Vandag se tema is dankbaarheid. Dalk is jy die tipiese pessimis en jy sien die glas as half leeg. Sommige mense dink hulle is maar net realisties. Dalk is jy 'n optimis en jy sien die glas as half vol en jy is meestal positief oor alles. Maar ongeag om werklik dankbaar te wees is om tevrede te wees ten spyte van jou omstandighede. Dit is nie soos 'n optimistiese valsheid wat gekweek word nie. Dit is om regtig daardie vrede te hê ten spyte van mislukkings in jou lewe, ten spyte van negatiewe dinge, ten spyte van hoe dit met jou gaan. Dit is regtig wanneer jou siel en jou gees rustig is en tevrede is. So ek dink dit begin alles by jou gedagtes. As jy kan leer hoe om 'n sekere gedagte, sodra hy daar is, te kan stop, dan gaan jy hierdie ding kan bemeester in jou lewe. Sodra jy weet dat 'n gedagte nogal negatief is en dat dit kan lei tot jou wat dink jy is 'n slagoffer of dat die lewe jou iets skuld of dat dit op 'n manier vrees by jou kweek of angs of dalk laat dit jou skuldig voel, ongeag, is dit nodig vir jou om net eers te sien, ek moet nou hierdie gedagte stop en ek wil die Here vra om my te help om hierdie gedagte vas te vang en in hegtenis te neem. En dit is moontlik, dis 'n doelbewuste kopskuif. Nou ek dink ons kan nogal baie leer by Paulus. Paulus het in die Bybelse tyd geskryf vanuit 'n tronksel en hy was nog steeds dankbaar. Hy skryf in 1 Tessalonisense 5 vers 18, wees in alle omstandighede dankbaar. Dit is wat God van julle verwag. So dis eintlik 'n Godgegewe opdrag vir my en jou om dankbaar te wees. En ek dink hy is 'n absolute inspirasie, want hy het geen idee wat met sy toekoms gaan gebeur nie. Hy is 'n gevangene, maar nog steeds kies hy hierdie dankbaarheid. Dit is nie so moeilik om dankbaar te wees nie. Dit begin alles by 'n gewoonte. Het jy geweet dit vat so 21 dae vir jou brein om 'n nuwe patroon te vorm? En so kan jy elke liewe dag net dink aan 3 redes, of dalk 5, waarvoor jy dankbaar kan wees. En al is dit simpel goed, soos jy wat net dankbaar is vir die gang tussen jou eie kamer en die kombuis, want dan weet jy kan uitkom by die yskas. So dalk is dit iets waarvoor jy vandag dankbaar kan wees. Maar dit is nodig om hierdie doelbewus elke liewe dag te doen. En op hierdie wyse kweek jy 'n nuwe tipe ingesteldheid en word dit eintlik soos tweede natuur. En jy sal sien hoe meer positief en dankbaar jy is, hoe meer trek jy goeie dinge aan. Ek dink ook dis baie nodig om soms te reflekteer en net te dink, waar was God vandag in my alledaagse lewe teenwoordig, in die goeie dinge en in die slegte dinge. En op daai wyse doen jy wat jy regtig moet doen en leef jy jou Godgegewe roeping uit. So gesels Dominee Janine Trieter, skrywer en motiveringsspreker. Volgende kyk ons na die boek van die week. Na 40 jaar se rock and roll in Afrikaans, vertel die legendariese Anton Goosen nou sy volle verhaal, soos neergepen deur die bekroonde joernalis Hanlie Retief. Die vader van Afrikaanse rock skryf oor sy grootwordjare in die Vrystaat, sukses en roem, sy lewe op die lang pad, die musiek en liriek era, die hoogtepunte en teleurstellings langs die pad. Sy verhaal is nou verweef met die land se geskiedenis en vol kleurryke karakters, soos Koos Kombuis, Sonja Herold, Johannes Kerkorrel, Lucas Marie en Breiten Breitenbach.
Aangrypend, eerlijk en vol humor. Dit is die lewe van Anton Goosen, 'n lewe teen die stroom. Nou beskikbaar by alle toonaangewende boekwinkels. In 'n tyd waar die wêreld geruk word deur die koronavirus, stel MD Gryiling 'n lied vry wat Suid-Afrika hoop gee. MD, baie welkom by die Pretoria FM Radio Atelier. Haai, goeiemôre, Elsje, ook aan die luisteraars. Dit is heerlik om hier te wees. Wat 'n groot voorreg. Ek wil so graag weet van die liedjie. Jy het self geskryf. Begin laas jaar al daaraan begin werk. Vertel ons 'n bietjie die storie. Ja, dalk 'n bietjie agtergrond. Ek het die liedjie begin skryf ons in einde 2019. Ja. Min wetend wat in 2020 op ons gaan wag. En aanvanklik het ons beplan om die liedjie Boerse Geloof so 'n bietjie later vry te stel, maar toe die Grendel tydperk nou aanbreek en ons vir 3 weke by die huis moet sit, het ons dit goed gedink om dalk 'n bietjie 'n boodskap van hoop daar buite te sit. En dit is, as ek Boerse Geloof moet opsom, gaan dit oor daai tikkie geloof en daai tikkie hoop wat ons het. Ons is geneig om in sak en as te gaan sit partykeer en te gaan sê, weet jy wat, ons weet nie hoe die pad vorentoe lyk nie. Ons weet nie wat gaan gebeur nie, maar tog moet daar iets wees waaraan ons vashou. En ons weet wat dit is. Ons is nie skaam om dit te sê nie. Ons moet net baie keer weer herinner word daaraan. Baie beslis. Maar dis die eerste liedjie in 'n baie lang tyd. Daar was 'n bietjie van 'n droogte. Inderdaad 'n droogte. Ek moes 'n bietjie wegkom. Ek gaan baie eerlik vir jou sê, ek moes 'n bietjie uit die kroeg uitkom. Groot nie waar jy gedrink het, nie waar jy gespeel het. Waar ek musiek gemaak het, ja, 6 aande week op het stadium, jy weet, en dit begin jy bietjie onderkry, so ek het so bietjie van 'n breek gevat, het een bietjie so herbesin en gesê, weet jy wat, waartoe gaan ons met die musiek, wat wil ek graag doen met die musiek, jy weet, ek het so bietjie gaan sit en gesê, weet, ek wil graag musiek maak wat mense inspireer, ek wil graag musiek daar sit wat daarom vir mense iets beteken, want dis op die einde van die dag wat ons het, ons luister musiek wanneer ons bly is, ons luister musiek wanneer ons hartseer is, en musiek het die vermoë om mense te verenig, het die vermoë om mense by mekaar te bring, so ek het probeer om dit vas te vang in die liedjie Boerse Geloof, so ek is so dankbaar oor die positiewe terugvoer en al die goeie kommentare wat ek sien op sosiale media, dit maak my hart baie bly. Dit was die eerste dag van die inperking en toe is jou liedjie vrygestel. Jy het so 'n bietjie nou melding gemaak van die ontvangs wat jy gekry het, maar wat is die kommentaar wat mense gelewer het? Ek dink die kommentaar was grootdeels, as ek dit moet opsom, is dit 'n boodskap van dankbaarheid. Jy weet, dankie dat jy ons het weer sê, daar is iets waaraan ons kan vashou. Dankie dat ons weet dat die toekoms eintlik reeds vir ons geskryf is. Hoekom sal ons nou bang wees? Ja, ons is bang vir 'n virus en al daai dinge, maar tog is dit die Here wat sy hand oor al hierdie dinge het en jy weet, dit is daai ding van iemand anders is in beheer. Ons gaan ook nou kyk na die musiekvideo, maar dit was ook 'n ervaring. Jy was daar op 'n boer se plaas en jy het die veld onder jou voete gevoel. Ja, ek het na as die liedjie opgeneem met Elsje, het ek gesê, weet jy wat, dis nou goed om na die musiek te luister, maar ek wil graag 'n bietjie beeld daarby sit. So kom ons maak 'n musiekvideo. So ek het vir Elrich Eysel genader. Hy's 'n fantastiese videograaf en hy maak musiekvideo's en ons het so 'n paar idees rondgegooi en ongelooflik daar net so hier buite Pretoria op Diamond Hill daar op 'n koppie gaan staan en die pragtigste skote geskiet vir die musiekvideo van Boerse Geloof. So dit bring eintlik maar die twee elemente by mekaar wat in die liedjie aangeraak word. Baie geluk MD. Dit is 'n merkwaardige liedjie en ons gaan beslis na die musiekvideo kyk. Besoek gerus MD Gryiling Boerse Geloof op YouTube. Dankie dat jy saamgekuier het hier by Hoop Glo en Leef TV. Die program word aan jou gebring deur Pretoria FM en ons vertrou jy het nou meer hoop met 'n dieper geloof om elke oomblik te kan leef in Afrikaans. Dit was heerlik om saam met jou te kuier. Tot ons weer gesels. Totsiens. Hoop, glo en leef in Afrikaans.